Goeiemôre. Hy ek dink soos ek ja, daar is amper. Hartlike goeiemôre aan elkeen wat ingeskakel het ver oggend by Christ Kingdom Family Church se diens op hierdie eerste Sondagoggend in Februarie. En ons wens elkeen wat in die week wat verby is, jare huweliksherdenkings gehad het en so meer, hartlik geluk. Ons gaan volgende Sondag hou ons nagmaaldiens aanlyn en soos wat ons vir u deurgegee het, is dit ons die globale Pinksterkerke in Suid-Afrika se poging om die president te nader om die kerk weer oop te maak, daarby aangesluit en ons sal vir u op hoogte hou met dit. So eerskomende Sondag gaan ons nagmaal hou. In die naam van die Here grootmaak, Pastor Dries is volgend ons prediker, weet dat die Here vir hom gaan seën soos normaalweg. En baie dankie weer vir Hendrico vir die klank en ook die musiek wat jy vir vandag voorberei het. Geniet dit saam met ons, maak die Here se naam saam met ons groot. Kom ons bid eers. Ons maak die naam van die Here groot. Vader, baie dankie dat ten spyte van moeilike tye u ons behoue laat bly. Dankie dat u ons beskerm het, Here. En ons bid vir elkeen vanmôre, Here, wat verlies ervaar het aan vriende, familie, werk, inkomste, hoe dit ook al mag wees, Here, dat u in hierdie oggend uur op 'n baie besondere manier by elkeen gaan sal staan, Here, nie net om te troos, maar ook antwoorde te bring, deurbrake, deure oop te maak, Here. En ek wil vanmôre bid dat die vyandse werke teen die kinders van die Here verbreek sal word in Jesus se wonderlike naam. Ek dank U dat U ook vir ons voorsien elke dag, Here, in ons daaglikse brood. Dank U dat U seker maak, Here, dat ons meer is as die voëls van die hemel. En dat U seker maak dat elkeen van ons versorg is met 'n dak oor ons kop en voedsel om te eet. Ons dank U daarvoor in Jesus se wonderlike en heilige naam. Amen. Ek wil, soos wat ek vroeër in die week vir u genoem het op die kerk se WhatsApp groep, graag weer vra dat ons pastoor Dries sal ondersteun met ons bydraes, tiendes, offers. Omdat die kerk toe is, beteken dit nie die uitgawes het gestop nie. En my pleidooi vanmôre by die kerk is kom dat ons die werk van die Here ondersteun. Ons sal na hierdie diens weer die bankdetails deurstuur en u gee soos wat die Here op u hart lê om te gee. Nou gaan ons heerlik saam sing en daarna gee ons direk vir Pastor Dries met die woord van die Here. Amen. Pastor Dries, jy kan saam met ons staan terwyl ons sing. Wie is waardig, so lofwaardig, halleluja.
how big is God, how big and wide. As jy vanoggend probleme het, dinge waaroor jy bekommer, die Here is in beheer en hy gaan vanmôre vir jou help. Amen. Dankie, Here.
drie soos die Here jou lei. Halleluja. Prys die Here. Kan ons hom nie 'n oomblik loof dat hy die lewende God is? Amen. Die verheerlikte Here Jesus. Ja. Wat kan doen wat geen ander krag kan doen? Ons groet U in die roemryke naam van ons Here Jesus Christus. Kom ons buig ons hoofde en ons ontvang sy genade. Die genade van ons Here Jesus Christus, van God ons Vader en die Heilige Gees, die Trooster Emmanuel met ons. Amen. Geliefdes in die Here, dit is vroeg in 2021. Baie van ons het teruggekeer van 'n tydperk van rus, en ook 'n klomp van ons het nie die voorreg gehad nie. En soos wat pastoor Dawie ook reg opgemerk het, is daar in hierdie tyd ook beproewing gewees vir baie van ons broers en susters. Ja. In die verlies van 'n geliefde, 'n naasbestaande, 'n vriend. 'N tydperk wat ons sonder woorde laat om mekaar te bemoedig. Dinge waaroor ons geen verklaring het nie. Maar tog waaroor so baie te sê is dat ons eintlik nie meer weet wat ons moet glo en wat ons moet vasmaak. Dit was met groot skok en hartseer dat ook terugkeer moes verneem dat broer Frikkie deur die Here geneem is. Ja. Dit was. En dit het my besonder geraak omdat ek met hom gesels het oujaarsaand, oujaarsdag. En in 'n tydperk, 'n oomblik het die Here op die toneel verskyn en elkeen van ons aangeraak deur 'n geliefde wat onder ons werk. En dit bring baie vrae. Juist die vrae rondom die wegraping en die verwagting dat die Here Jesus gaan kom. En in 'n tydperk soos hierdie wat vir ons ellende bring, waarin statistiek nou name kry in ons gesinne, in ons families, in ons gemeenskap van Christ Kingdom Family Church, wil die Here ook vanoggend weer in die openbaring van sy woord deur my diens tot elkeen van ons spreek. Want u sien, die wegraping is iets wat 'n waarheid is. Dit is iets wat gebeur. Ons lewe in 'n tyd waarin dit baie naby is. As ons die tekens van die tyd verstaan, dan het die tyd reeds uitgeloop. Vir Frikkie het dit baie gouer aangebreek om maar na 'n onlangse situasie te verwys as wat ons verwagting is. Tog besef ons wat van hom deel gehad het en by hom kon wees, dat die Here ook deur sy lewe baie van ons aangeraak het en by geleentheid as ons daarna gedagtenis ook weer aan hom dink, dan sal ons onthou dat ook sy lewe het die Here as 'n preekstoel gebruik, as 'n voorbeeld gebruik in elkeen van ons se lewe. En dit het ons opnuut weer laat fokus. Wat is die doel en die roeping waarvoor die Here ons geroep het? En u wat vanoggend inluister, wat dalk nie deel is van Christ Kingdom Family Church nie, ons is 'n bedieningsgemeente. Ons is 'n gemeenskap in Christus waarin die vyfvoudige bediening en die genadegawes van die Heilige Gees deel is van ons gemeenskap en die Here het niemand in ons midde gestel waardeur hy nie werk nie en waardeur hy nie bedien nie.
Maar daar is ook een ander kant. Want ons het een keuze of die Heere deur ons wil werk en of ons om toelaat om eienaar van ons leven te word, zodat ons in die gemeenskap vrugbaar kan wees. En daarom wil ons aan die begin van hierdie jaar weer dit oordink. En pastoor Dawie het voordat ons in 2020 uitgegaan het weer gepreek deur die beginsels van Christ Kingdom Family Church en waarvoor ons staan en waarvoor die Here ons in die lewe geroep het. Een van die punte wat ons hanteer het was dat ons begrippe so saligheid, wedergeboorte en bekering ensovoorts in ons gemeente sal bring en uit die woord van die Here daarna sal kyk, sodat ons in die waarheid kan lewe. Want dit is die waarheid wat ons vry maak, omdat die krag van die waarheid in ons bediening moet wees. Ja. En dit was 'n tyd van vakansie, maar dit is ook 'n tyd van waarneming en terugskouing. En hoe groot was die hartseer toe ek by geleentheid hoor toe daar gesprek plaasvind oor die wegraping en oor die wederkoms van ons Here Jesus Christus, hoe baie mense en veral jong mense dit gekenmerk het as man-made. En wat het verder hartseer gemaak het en teleurstellend gemaak het is, dit is mense wat in die gemeenskap van die heiliges groot geword het. En toch wil die Bybel vir ons die lig daarop laat val dat het nie iets niets is nie. Petrus sê al, julle moenie die vertraging van die koms van ons Here Jesus gering ag nie. Ag dit as genade, sê hy. Amen. Want die Here wil nie hê dat iemand verlore moet gaan. Tog lewe ons onder 'n mismoedigheid en begin ons twyfel dat die Here met ons is. Ons begin soek na sy teenwoordigheid. En wanneer ons dit nie vind nie, omdat ons aanhangers geword het van menslike teorieë en menslike interpretasie, dan is dit ons eerste gewaarwording. Man-made. Daarom wil ons vanoggend in besonder stil staan op hierdie aspek, want ons Here Jesus leer sy disippels dat wanneer dit ons menslike ingesteldheid begin oorheers, dan loop ons die risiko om sy koms te mis. Ja, selfs die geleentheid dat wanneer hy onverwags opdaag, soos wat hy vir Frikkie opgedaag het, dat ons die verrassing belewe, dat ons die koninkryk gesien het, maar soos Nikodemus nie kon ingaan nie, omdat ons onverskillig geword het oor ons bekering en ons wedergeboorte. En teen hierdie agtergrond is daar 'n paar gedeeltes waarop die Here sy soeklig, maar ook sy openbaring vir ons in hierdie môre wil uitlig. En ons lees eers saam met mekaar in 2 Tessalonisense 2. Ek gaan die hele gedeelte lees en ek gaan later na van hierdie gedeeltes terugkom. En nou wil ek vir u vra dat u ook saam met my sal wees. Want as ons woord verklaar, dan verklaar ons dit met woord. En die Here se openbaring kom wanneer ons in gemeenskap is met sy woord. Maar u sal ook besef dat by 'n geleentheid soos hierdie het ons nie al die tyd om alles te lees nie. En daarom moet u ook gaan en introspeksie hou in terme van die woord wat vanoggend tot u kom. Maar is baie belangrik dat ons die konteks van wat ons vanoggend uit die Here se woord ontvang vasknoop. En daarom bid ons
dat die Here Jesus met die teenwoordigheid van die Heilige Gees in ons, ons harte ook toeberei en ons ore sal open vir dit wat hy ons wil sê. Ons lees dan uit 2 Tessalonisense 2 en ek lees vanaf die derde vers. U kan die gedeelte gaan lees, Paulus bemoedig hier die Tessalonisense. Want die Tessalonisense lewe in 'n tyd soos hierdie, met onsekerheid en dinge wat gebeur in die tyd van die Romeinse periode op daardie stadium was ongelooflike vervolging. Enige mens wat in daardie tyd nie 'n mede-Romeinse burger gegroet het met die naam van die keizer nie, is 'n muur ter dood veroordeel. En die mees wrede manier waarop hierdie mense vervolg is, is legio. Een van hulle was dat as hulle pertinent gesê het dat hulle Jesus Christus aanhang, is hulle onder andere as teervakkels by die keizer se banket gebruik. En daarom is dit vir ons belangrik om die gees van die Here en sy kinders na te speur in 'n tyd van onsekerheid. En waarom Paulus dan hierdie brief aan hulle rig soos hy dit skryf? Hy sê, ek doen dit met die oog op die koms van ons Here Jesus Christus. Amen. Vers 3, laat julle nie op enige manier mislei nie, want eers moet die afval kom en die mens van sonde openbaar word, die seun van die verderf, die teestander wat hom verhef bo al wat God genoem word of voorwerp van aanbidding is, sodat hy in die tempel van God sal sit en voorgee dat hy God is. Onthou julle nie dat ek dit altyd vir julle gesê het toe ek nog by julle was nie. En nou julle wat weet wat om te hou. Hierdie is baie belangrik. Julle wat weet wat om te hou. Hier praat Paulus met die kinders van die Here en by versamelnaam met die kerk van sy tyd en daarom ook met die gemeenskap van die heiliges vandag. Ja. Julle weet wat om te hou, sodat hy op sy tyd geopenbaar kan word, want die verborgenheid van die ongeregtigheid is aan die werk. Net totdat hy wat teehou, en hierdie hy wat teehou, is die Heilige Gees in die gemeenskap van die gelowiges. Ons lewe en ons getuienis deur die bloed van ons Here Jesus Christus is 'n kardinale punt in hierdie persoonlikheid van wat vermeld word wat die anti-kris teehou. En hy sal die ongeregtigheid openbaar vers 8. Hy wat die Here met die asem van sy mond sal verdelg deur die verskyning van sy wederkoms sal hy dit tot niet maak. Geliefdes in die Here, elkeen van ons wat die Here tegemoet gaan, of dit is by ons dood of dit is by sy wederkoms, sal hierdie ervaring hê. Dit is ons geloof en dit is ons belydenis en dit is ons verwagting dat wanneer ons Christus tegemoet gaan, sal ons besef dat hy met die asem van sy mond die ongeregtigheid wegvee. Ja. Hy wie se koms is volgens die werking van die Satan met allerlei kragtige dade en tekens en wonders van die leuen en met allerlei verleiding van ongeregtigheid en die wat verlore gaan omdat hulle die liefde tot die waarheid, hierdie is 'n baie belangrike begrip, omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word nie. Daarom sal God hulle die krag van die dwaling stuur om die leuen te glo. Sodat almal geoordeel kan word wat die waarheid nie geglo het nie,
maar behaag gehad het in die ongerechtigheid. Maar ons moet God altijd oor julle dank, broers, wat deur die Here bewin word, dat God julle van die begin af verkies het tot zaligheid en heiligmaking van die Gees en geloof in die waarheid. Ons kan nooit stil word oor die waarheid. En hier praat die Heere nie oor wat by ons mond uitgaan, wanneer ons spreek nie. Die Heere praat hier van ons getuienis in ons leven, en ons ingesteldheid, wanneer die leven vir ons druk en in 'n kruittang vasvang. So dan, broers, vers 15, staan vas en hou julle aan die voorskrifte wat julle geleer is, of dit deur 'n woord of deur 'n brief van ons is. En mag ons Here Jesus Christus self, onze God en Vader, wat ons lief gehad het, en 'n ewige troos en goeie hoop in genade gegee het. Hierdie is ook ons fokusvers. Julle harte vertroos en julle versterk in alle goeie woorde en werke. Nou, om te verstaan wat die Heere hier vir ons sê deur die woord van Paulus, wanneer hy die gemeente in Thessalonika leer, wil hy ons terugvat om ons 'n bietjie perspektief te gee oor waar ons ons bevind. En dan wil hy ons nader bring na hierdie gedeelte, amper soos wat ons 'n wye hoek skoot kry van 'n rugbyveld waar 'n belangrike wedstryd plaasvind. En dan, wanneer ons in die nouste oomblikke ingestel raak op wanneer daar 'n 3 gedruk word, dan kry ons 'n naby skoot van hoe dit werk. By vergelyking is die Here ook met sy woord op so 'n manier besig. Daarom is dit belangrik dat ons vanoggend 'n bietjie tyd neem om ons perspektief op hierdie saak in oogskou te neem. Want u sien, bekering is 'n baie belangrike deel van ons lewe. Want as ons die keuse van bekering in ons lewe aanneem, dan maak ons 'n keuse tot lewe. Ja, ons moet wedergebore wees, want ons kan nie deel van ons Here Jesus Christus wees as hy vir Timoteus, ag vir Nikodemus sê, as jy Nikodemus, as jy nie weergebore word deur die water en die Gees nie, dan sal jy die koninkryk nie sien nie. Nikodemus, as jy nie daadwerklik kies om skoon gewas te word in die manifestasie van die doop tot wedergeboorte nie, dan sal jy selfs die koninkryk nie ingaan. En dit sê die Here Jesus nie net vir Nikodemus nie. Hy sê dit vir elkeen van die kinders van die Here. En daarom is bekering so 'n belangrike konsep van ons geestelike lewe. Bekering, anderster as wedergeboorte, is iets wat elke dag, elke oomblik, elke maand, elke jaar plaasvind, so gereeld as moontlik. Want u sien, Jesus het gesê, julle moet julle kruis opneem en jou menslike natuur kruisig. En jou menslike natuur moet jy elke dag kruisig, want dit is so maklik om, soos wat die Engelse woord sê, te default na jou eie menslike maniere. En daarom is ons ook so lief vir die halwe waarheid. En daarom raak ons so maklik geïnspireer deur die leuen. En weet u, geliefdes, geloof in die negatiewe, in die halwe waarheid, is net so sterk soos wat ons geloof in ons Here Jesus Christus kan wees. Dit kan ons in 'n oomseentjie uithaal uit die lig uit en ons terugsit in die duisternis. Maar ons het 'n keuse. En die vraag wat ons vanoggend het is: wat doen ek met my bekering? Wat doen ek met my keuse om dit wat vleeslik is en dit wat menslik is uit my lewe uit te kry, sodat ek weer in die waarheid kan wees. Sodat ek weer kan verstaan wat dit beteken as die Heilige Gees
Soos wat daar in vers 17 van Tessalonisense 2 gesê word, julle harte word vertroos en versterk in alle goeie woorde en werke. Tessalonisense 2 vers 17 van hoofstuk 2. Bekering is redding. En wanneer ons gered word ons leefwyse verander. Bekering lei weer tot sekerheid. En daarom is dit iets wat jy nooit te veel kan doen nie. Yes, is 'n besluit. Hoe lyk dit? Vir u en vir my is dit baie keer maklik, want ek gaan nou gedeeltes vir u voorhou. En dit is baie maklik as ons hierdie gedeeltes hoor om te sê, maar ek lyk nie so nie. Ek het lank al gekies. En dit is waar die eerste dwaling vandaan kom. Eenmaal gered, altyd gered. Amen. Want het is so makkelijk om ietsie te lees en te sê, Here, maar ek lyk nie so nie. Maar vanoggend wil die woord van die Here vir ons wys, hoe makkelijk kan jy so lyk? Want na wie luister ek en u? En die eerste een wat ons wil nou gaan kyk is wat die gesindheid van die Here is teenoor die vlees. En ek kan nie al die gedeeltes in hulle volle lees nie, ek gaan enkele gedeeltes vir u uitlig, u kan dit self gaan lees, maar het is belangrik om te verstaan wie God is. Maar die Bybel sê, as ons nie weet wie die Here is nie, en ons besef nie ons ellende nie, dan kan ons nooit weet wat het hy vir ons gedoen nie. As ons nie weet waar het ons vrygekoop is deur die bloed van ons Here Jesus Christus nie, kan ons nie 'n lewensveranderende besluit in ons lewe maak nie. En in Genesis sê die Here al baie vroeg, wanneer hy vir Noag roep, Genesis 6, jy kan dit maar gaan lees, vers 5 en 6, en die Here het na die boosheid van die mense gekyk. Hy het na die boosheid van hulle versinsels in hulle hart gekyk en besef dat dit boos is, en hy het smart gehad oor dat hy die mens gemaak het. Smart. En daarmee moet ons besef dat die Here se verhouding en sy ingesteldheid oor die vrees en oor die sonde het nooit verander nie. Hy gaan dit nooit tolereer nie. Hy gaan dit nooit oorsien nie. Maar in die tipe van Noag het daar vir ons hoop gekom. In die tipe van Noag is vir ons 'n heenwysing na hoe ons Here Jesus Christus op die toneel verskyn het. Wat die Vader voor die grondlegging van die aarde bestem het om ons te red. En dan sê hy, maar Noag het genade gevind by God. Ja. Hy was 'n opregte man. Daar staan, hy het met God gewandel. En die res ken ons, die Here red hom. En dan verwys Petrus daarna as hy sê, moenie die feit dat die Here sy koms vertraag, gering ag nie, dink daaraan. Ja. Toe hy Noag gered het, toe hy vir Lot gered het uit Sodom en Gomorra, dat sy vertraging bedoel is dat jy moet bekeer. Yes. Want hy wil nie hê dat iemand verlore gaan. Petrus se fokus bring ons op nie van wie God is en hoe hy voel oor vleeslikheid. Openbaring 3 vers 17 tot 20 leer ons dat die Here Jesus kom by die wyse van die sewe briewe en hy sê, jy wat dink dat jy ryk is, dat jy dit gemaak het, jy het die beklaanswaardige geword. Hy praat nie met die wêreld nie, hy praat met die kinders van die Here. Hy sê, jy wat gedink het dat jy dit gemaak het, wat mooi klere dra, wat dink dat jy verryk is, jy is naak. Jy moet
moet gaan gat afweeg vir jouself. Jy moet gaan saaf kry vir jou oë, dat jy dit kan gevaar, dat jy naak is. Want as jy nie tot bekering kom nie, dan sal ek jou plek verwyder, sê die Here Jesus. Kerk van die Here, Christ Kingdom Family Church, dit is 'n tyd van die jaar wat ons introspeksie moet hou. En daarom het die Here dit ook op my gelê, dat ons volgende week, wanneer ons ons nagmaaldiens hou, ons kan nie fisies saamkom nie, weens die omstandighede waarin ons land op die oomblik verkeer. Maar dit mag ons nooit ontneem van ons fokus om ons voor die Here te verootmoedig. En daarom gaan ons volgende Sondag, as die Here wil, ons verootmoedig in gebed voor die nagmaal. Ons gaan 'n uur voordat die diens begin, 'n biduur fasiliteer hier van ons kerkgebou af. En as jy dit nie kan bywoon nie, omdat die omstandighede op hierdie stadium dit nie vir ons toelaat nie, dan kan jy neerbuig daar waar jy is, sodat ons na die tafel van die Here toe kan kom in verootmoediging, in introspeksie, in gebed, sodat uit die bediening van sy woord vanoggend ons tot bekering kan kom en weer deur die Here aan sy tafel kan aansit om opnuut versterk te word deur sy liggaam en sy bloed. En ons sal vir u die inligting daarvan deurgee, maar so sal ons eintlik dan 8:00 begin. Ja. 9:00 invloei in ons nagmaaldiens. Met verootmoediging. En nou wil ek vir julle 'n gedeelte lees wat vir ons hierdie gaan inlei in die resultaat van vrees. En jy sal op hê dat in al hierdie gedeeltes is die Here besig met sy kinders. Hy praat met niemand anderster as sy kerk nie, met sy uitgesoektes, met hulle wat vir hom lief is. Daarom is ek en u vanoggend onder die soeklig, sodat ons kan sien hoe maklik dit is om ons ore uit te leen en van die waarheid vervreem te word. In Lukas vertel die Here 'n gelykenis. En dit is 'n baie belangrike gelykenis, want soos wat ek al vermeld het, hy praat hier met sy disippels. Hy sê vir hulle, van nou af praat ek julle met gelykenisse, want julle het die vermoë deur die Heilige Gees om dit te verstaan. Ja. Jy kan dit gaan lees wanneer hy oor hierdie periode in sy bediening gesels. En daarom is die gelykenis wat Jesus hier vertel 'n boodskap vir ons as kinders van die Here waaroor ons moet besin. En ek gaan dit toelig soos wat ons gaan. Maar lees saam met my die gedeelte uit Lukas hoofstuk 16. Dit is die bekende gedeelte wat ons allemaal baie goed ken, van Lazarus en die ryk man. En ek wil by vooraf sê, hierdie is nie die oordeel van die Here nie. Wanneer die Here met die gelykenis aan sy disippels leer, dan lig hy 'n tendens uit. Hy lig dieselfde tendens uit as wat hy vir sy disippels sê toe hulle onder mekaar begin het twis oor wie die belangrikste is. Wie aan sy regterhand en wie aan sy linkerhand moet sit. Ons lees selfs dat 'n disippels, twee van die disippels se moeder na Jesus toe kom en sê: "Beloof my dat een aan u regter en u linkerhand kan sit." En as hulle aan die tafel saam met hom is, dan is daar onderlinge gestoei oor wie moet naby hom sit, want die ene is 'n bietjie meer belangriker as die ander. En dan sê Jesus vir hulle, konings, heers, en vorste, en hulle laat hulle weldoeners noem, en dan sê hy vir hulle pertinent, maar by julle moet dit nie so wees nie. As jy weet dat jy 'n leier is, word soos een wat dien. En as jy die oudste is, word soos die jongste.
Hy sê, julle noem my meester en terecht, ek is dit, maar ek is onder julle, soos een wat die. Dan roei hy een gruwel onder sy kerk uit, wat ons vandag nog steeds teen moet stryd voer. Ja, amen. En ons kan nooit een oomblik gerus wees, wanneer ons hierdie bossies in ons spreekwoordelike geestelike agter sien opslaan. En hoe gauwer ons hulle uitroei, hoe makkeliker is dit om in die waarheid van hierdie boodskap te wees. Daarom lees ons nou in dieselfde konteks, Lukas 16 vanaf vers 19. En daar was een ryk man en hy het purper en fyn linne gedra en elke dag vrolik en weelderig gelewe. En daar was een bedelaar met die naam van Lazarus wat vol swere voor sy poort gelê het. En hy het verlang om hom te versadig met die krummels wat van die ryk man se tafel val. Ja, selfs die honde het gekom en sy swere gelek. En toe die bedelaar sterf, is hy deur die engele weggedra na die boesem van Abraham. En die ryk man het ook gesterwe en is begrawe. En toe hy in die doderyk sy oë ophef, terwyl hy in smarte was, sien hy Abraham van ver af en Lazarus aan sy boesem. En hy roep en sê, Vader Abraham, wees my barmhartig en stuur Lazarus dat hy die punt van sy vinger in water kan insteek en my tong verkoel. Want ek ly smarte in hierdie vlam. Maar Abraham antwoord, kind, onthou jy jou goeie dinge in jou lewe, hoe jy dit ontvang het, en so ook Lazarus die slegte, en nou word hy getroos, maar jy ly smarte. Mag dit nooit die woorde wees wat ons hoor, as ons ons Here Jesus ontmoet nie. En by dit alles is daar een groot kloof tussen ons gevestig, so dat die wat hier vandaan wil oorgaan nie na kan nie, en die wat van daar af hiernatoe wil kom, nie kan oorkom nie. En hy sê, ek bid u dan, Vader, om hom na my vaderse huis te stuur, want ek het 5 broers, om hulle dringend te waarsku, sodat hulle nie in hierdie plek van pyniging kom nie. Toe sê Abraham vir hom, hulle het Moses en die profete, laat hulle na die luister, maar hy antwoord, nie Vader Abraham, maar as iemand uit die dode na hulle gaan, sal hulle hulle bekeer. Maar hy sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word, al sou iemand uit die dode opstaan. Die harde werklikheid van hierdie geliefdes in die Here is, as ek vanavond ons Here Jesus moet ontmoet, en ek is nie reg nie, gaan ek ook nie reg wees met sy wederkoms, as hy kom. Amen. En geen persoon wat uit die dood of wat se wonderwerk doen, sal my oortuig nie. En Jesus sê, die Heilige Gees sal in sy plek kom, en hy sal ons herinner aan alles wat hy geleer het. Hy sal ons voortdurend wys op ons sonde. Hoekom sal die Heilige Gees ons voortdurend wys op ons sonde, sodat ons kan bekeer? Ja, amen. En miskien is u wat nou inluister, dat net soos ek, toe die Here my in hierdie woord gelei het, geneig om te sê, maar Here, ek gee vir die boemelaars. Maar Here, party van die boemelaars is 'n oorlas. Weet u dat as ek en u met die Here begin redeneer oor wat hy vir ons wys, dan is ons juis op die plek waar ons nie moet wees. En om dit te verstaan, wil ons 'n konteks hier aanbring, en die Here Jesus is nie besig met oordeel tussen boemelaars en ryk mense. Die Here Jesus is besig om hier vir ons te wys, dat wanneer ons uitgered is, en dit met ons begin goed gaan, dan bou ons mure om dit wat ons van die Here ontvang het, en ons sluit hulle uit, wat die Here na hom toe wil roep. En dan vergeet ons, dat daar tyd in ons lewe was, wat ons kleintjies was.
wat die Here ander mense op ons pad gebring het om ons nader te bring. Dat die Here ons verlange raak gesien het om dit te ontvang wat toe bedeel was aan hulle wat oorvloed gekry het. En dan besef ons, maar die Here is nie besig met ryk en arm. Maar wel besig met ingesteldheid. Die ryk man verteenwoordig, en ek sê weer, die Here vertel hierdie gelykenis aan sy disippels, hulle wat die apostels word later. Die ryk man verteenwoordig vir my en u wat van die Here ontvang het. En vir oomblik wil ek bly met wat ons ontvang het. En om te verstaan wat ons ontvang het en om te verstaan wat die Here Jesus hier bedoel, vat ek hier terug een van die verklarende woord of skrif wat 'n mens rondom hierdie gedeelte kan gaan lees, kom uit 2 Samuel 12. Pastoor Dawie het by 'n vorige geleentheid gepraat oor hoe dat die Here vir Dawid red uit al sy omstandighede. Ja. En sy woord wat deur sy wesing openbaring gekom het, is hoe dat die Here die wapens van die vyand kan omdraai en jou kan red. Ja. Dawid staan hier in die hoedanigheid van 'n geredde. Iemand wat weet hoe dat die Here vir hom gewerk en gearbei het. Luister wat gebeur met hom en dan verstaan ons miskien 'n bietjie beter van wie ons is en hoe maklik dit is om te vergeet wat die Here vir ons gedoen het en hoe maklik ons 'n rede vind waarom ons nie hoef te bekeer nie, want ons is mos gered, ons is mos gewederbaar. Ek lees nie die hele gedeelte nie, dis die bekende gedeelte van Dawid se sonde met Batsheba en die profeet Nathan wat by hom kom en hom openbaar. En Nathan openbaar vir Dawid deur 'n gelykenis. En hierdie is twee baie belangrike begrippe wat ons moet onderskei as ons oor bekering praat. En die een sien ons die keuse by die openbaring van sonde. Ja. By die ander die volharding in die sogenaamde voorspoed en welvaart wat ek ontvang het. Ons toe ergens het so tyd terug sy woord in sy woordbediening die openbaring van die Here vir ons gewys hoe dat ons moet voorraad opneem. Dawid is hier 'n toonbeeld van 'n kind van die Here wat voorraad opneem. Ek lees vanaf vers 13 die gelykenis wat Nathan vir Dawid voorhou, laat Dawid uitroep en sê, so man moet sterwe. Ja. Want Nathan sê vir Dawid, die Here het jou vyande vernietig, hy het jou die vroue van jou vyand gegee, hy het jou sy koninkryk gegee, hy het jou herstel, hy het jou erken uit al jou ellende. En dan vroeg die Here deur die woord van Nathan nog toe, dan sê hy, en as jy meer wou gehad het, dan sou ek dit ook vir jou gegee het. Sure. Die Here, baie meer vir ons in stoor, as wat ons kan oor nadink. En Dawid belewe dit, wanneer sy seun Salomo op die troon kom sit, die Here het nie net die wysheid aan hom gegee nie, hy het hom die rykdom en alles gegee wat 'n mens maar aan kan dink. So die Here is 'n bevestiger van sy woord tot in die nageslag. Maar soos wat ek en u en elkeen voor ons en hulle wat na ons sal kom ook so dikwels geneig is om te doen en na ons vleeslikheid te handel, het Dawid dit ook gedoen. Pleeg oorspel, pleeg moord. En dan maak hy allerlei slinkse planne. Hy sê selfs vir sy bevelvoerder Joab, man, jy moet jou nie so kwel oor wat gebeur het nie. In 'n oorlog gaan mense dood. Ja. Klink dit nie soos ek en u nie? Dat ons 'n antwoord het vir elke ding waarin ons belang, waarin ons vrees ons lei nie? Totdat Nathan vir Dawid sê, u is die man. Wat
kies ek en u as ons die woorde van ons Here Jesus en sy Heilige Gees oor ons sonde hoor. En dis waar ek en u vanoggend staan. Nie buite die genade van die Here Jesus nie, maar geopenbaar. Dawid sê vir Nathan vanaf vers 13 en 2 Samuel 12, ek het gesondig teen die Here. En Nathan sê vir Dawid, so het die Here dan ook u sonde vergewe, u sal nie sterf nie. Ja. Bekering bring lewe. Ja. Maar dis 'n keuse. Toe gaan Nathan na sy huis verder. Eintlik sê hy in vers 14 vir hom, maar omdat u u vyande en die vyande van die Here in hierdie saak aanleiding gegee het om grootliks te laster, sal die kind wat vir u gebore is sekerlik sterwe. En toe gaan Nathan na sy huis en die Here het die kind wat die vrou van Uria vir Dawid gebaar het getref sodat dit ernstig siek geword het. Liefdes in die Here, die Here het nie 'n reguit lyn waarin hy ons weeg oor hoeveel straf ons moet kry en wat die gewig van ons straf moet wees. Op 'n stadium kom die disippels na die Here Jesus wanneer hy die man wat blind is gesond maak en dan sê hy, Here, weet gesondig hy of sy ouers? En dan sê Jesus, nie een van hulle het gesondig nie, hy is blind sodat die wonders van die Here openbaar kan word. Daar is soms omstandighede in u en my lewe waarin die Here vir ons wil hê dat ons 'n keuse moet maak omdat ons begin afdwaal het. Amen. Omdat ons nie meer is op die plek waar ons die waarheid soek en in die Here wil wandel nie. Dawid besef dit. Die Here sê die kind wat verwek is, gaan sterf. Dalk wil die Here vir Dawid hier gesê het, jy kan nie groot maak wat jy in jou ellende tot stand gebring het nie, Dawid. Ongeag die omstandighede en die teorieë waarin ons is, is die gemeenskap van die Here in hierdie wêreld nie dalk in omstandighede, omdat die Here nie wil hê ons moet verder gaan met dit waarin ons onsself so ingeknutsel en toegebou het omdat ons geryk en verryk geword het. Dawid maak 'n keuse. Ek het gesondig teenoor die Here en teenoor U. En dan sien ons dat Dawid gaan op sy aangesig lê om te vas vir die kind. In die res van die geskiedenis ken ons, toe die kind sterwe, toe staan Dawid op en hy was sy gesig en hy sê, die kind is by die Here. Ek moet nog so toe gaan. Nou bring die Here ons terug na die ryk man en Lazarus. Nou kyk ons met 'n ander oog na wie die ryk man is, vir wie die Here baie gegee het. Hy het ons verlos uit ons ellende. Daar was 'n stadium toe hy spyt was dat hy ons gemaak het. Maar by die bloed van ons Here Jesus Christus het hy ons genadig gewees en hy het ons uitgehaal en hy het aan ons toegevoeg. Maar toe hy aan ons toegevoeg het, het hy nie bestem dat ons onsself daarin moet toeknitsel en gemaklik moet maak en afskei nie. Spreuke leer vir ons dit so mooi, as hy aan hom sê, hy wat homself afskei, soek sy eie voordeel. En dan voeg hy daarop toe, hy bestry alles wat tot voordeel is. Yeah. As ons eers gemaklik geraak het en dit met ons goed gaan, dan bou ons mure daarom. Want dis ons. En ander kan nie daarin deel nie. Jesus kom en hy sê vir sy kerk, by die woorde van Paulus aan die Tessalonisense, bekeer julle, moet julle nie laat mislei nie. Daardie vleeslikheid waarin jy gekom het, is gevaarlik.
Jy moet dit bely, jy moet daarvan bekeer. Want ek wil jou tot die lewe lei. Ek wil julle harte vertroos en julle versterk in alle goeie woorde en werke. Geliefdes in die Here, hulle het die kerke toegemaak, maar hulle het nie ons harte en ons gesinne en ons onmiddellike plekke toegemaak nie. Wat het ek en u gedoen met die kleintjies wat die Here op ons drempel laat kom het? Die by wyse van Spreuke Lazarus wat hy uit die wêreld geroep het en waartoe hy gelei het dat ons moet inneem dat ons vir hulle 'n voorbeeld kan wees. Ja. Ek het so gedink my hartseer van Frikkie se oorlede en verneem. My eerste werk in Christ Kingdom Family Church was om sy assistent te wees. Deur pastoor Ernst se woord het hy uitgeroep, dat as jy hier sit en jy wonder wat jy moet doen, kry net vir jou ietsies genoeg godsmanne wat jou daar sal uithaal as jy nie daar hoort nie. Ek het nou nog die boekie, waarin ek geskryf het, wat se drade waar ingebok moet word. Later, was ek saam met Frikkie in die selgroep, en saam met sy ma. Weet jy dat, hy het altyd gestraal, wanneer hy die Here verwag het, selfs in sy bitterste oomblikke wanneer hy sonder werk was, het ek nooit vir Frikkie bitter gesien nie. Ja. Daar was 'n geleentheid wat ek 'n kleintjie was oordat ek bitter geword het, oordat ek ongelukkig was en ek daaraan moes dink toe ek die aand by die selgroep weggegaan het. Frikkie het selfs 'n verkeerde werk gekry en het besef, dit bedank en die Here het weer vir hom voorsien. En hy het my tot skaamte gebring. Het u en ek die selgroepe ontbind omdat hulle die kerk toegemaak het? Het ek en u in ons gesinne waar ons die woord van die Here moet open dit toegemaak sodat die kleintjies nie meer 'n voorbeeld in ons het nie? Het ons hulle wat moedeloos geword het en wat die Here na ons toe gestuur het buite kan die muur laat sit, omdat ons gemaklik geraak het met wat die Here aan ons toegevoeg het en ons ryk geword het en ons hou daarvan om geadverteer te hê dat die Here ons gered het? Geliefdes in die Here, daarmee wil ek afsluit. Dit is nie wat die Here wil adverteer nie. Die Here wil nie ons redding adverteer nie. Die Here wil sy genade, wat hy aan ons mildelik gee, adverteer deur die werke en die woorde wat ons het vir hulle wat hy na ons toe stuur. Ja. Hulle wat buite die poort lê en wat begeerig is om te vul met die krummels wat uit die goedheid van die Here in ons tafel. Amen. Mag die Here ons help in hierdie dag, dat ons weer verstaan wat dit is om te bekeer. En dat die Here ons kan help om daar uit te kom en af te sterwe wat ons wil groot maak omdat dit vir ons gemaklik en goed is. Die Bybel sê, dit lyk reg, dit mag miskien reg ruik, maar so pad lei na die dood, sê Spreuke. Maar wanneer ons oopmaak sodat hulle kan inkom wat die Here na ons toe roep, dan sê Paulus aan die Tessalonisense, ek is trots op julle. Ek het altyd geweet, ek hoef nie julle te twyfel nie, want die Heilige Gees dra deur. Julle het nader gebring. Julle moet die hoop behou, want vir julle het die Here 'n troos in hierdie tyd, dat hy julle harte sal versterk. En julle sal help. Hy sal self teenwoordig wees om julle te help, sodat jy die goeie woord en werke kan voortsit. Amen. Prys die Here. Kom ons ontvang die seën van die Here en daarna gee ons oor sodat ons ook op gepaste wyse kan afsluit.
Die genade van onze Here Jesus Christus sy en met u elkeen. Hy sal by julle wees. Hy sal julle vertroos. Hy sal julle genadig wees. En hy sal julle gebede verhoor. Amen.